Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom by die oordeenking. Vandag is 25 Mei en Hemelvaart word gevier reg oor die wêreld in kerklike kringe. En as jy nie seker is wat dit behels en beteken, wil ek jou uitnooi. Wil jy nie na 'n kerk naby aan jou of gaan kyk en oplees oor wat werklik op Hemelvaart gebeur het en hoekom dit so belangrik is vir my en jou in ons verhouding met Jesus. Nou ons lees saam Johannes 14 vers 31. Hy sê ek doen egter hierdie dinge wat my Vader van my vra sodat die mense kan besef hoe lief ek vir my Vader is. Kom, dit is tyd om te gaan. Jesus sê julle, ek is lief vir julle, maar ek het die meeste my Vader lief en ek doen hierdie dinge sodat julle kan sien. Ek gaan sterf vir julle sonde, vir my sonde, vir jou sonde. Omdat ek lief is vir my Vader. My pa het dit van my gevra en ek gaan dit doen. En daarom doen Jesus dit. En so ook met hemelvaart. Hy daag op en hy sê, ek gaan opvaar na die hemel. En ek doen dit, want dis wat my Vader vir my verwag. Maar ek gaan vir julle iemand stuur. Die Heilige Gees gaan by julle bly en julle gaan nooit alleen wees nie. Ek wil jou vandag vra dat jy net so bietjie meer stil word as hierdie paar minute wat ons saam hier spandeer. En gaan dink oor hoe lief God ons het. Dat hy sy seun gestuur het. En hoe lief jy hom dalk het. En sê, wat is die dinge wat ek moet doen? Nie vir applaus vir mense nie. Nie om so dat ek kan gaan vertel, hoorie, maar ek het dit en dat gedoen nie, omdat ek hom so lief het, omdat ek Jesus so lief het, vir dit wat hy vir my gedoen het, omdat ek in 'n verhouding met hom staan. En as jy vandag onseker is oor of jy in 'n verhouding met hom staan, spandeer tyd. Moenie jou kantoordeur oopmaak nie, moenie jou kar verlaat nie, moenie uit jou huis uit gaan, tot jy rustigheid hieroor het en besef, maar hy is lief vir my, hy is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met my hê. En dat hy by my is, naby my is. En mag mense sien hoe lief ek u het en hom het deur dit wat ek doen. Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat u gesê het, maar dis omdat ek my Vader so lief het. En mag ons daai selle houding het in die lewe, omdat ons u so lief het, daarom doen ons dit. Daarom gaan ons deur en hou ons aan met dinge doen wat u van ons vra. Nie om applaus by mense te kry nie. Nie om by ander mense aansien en 'n hande klap te kry nie, maar dat ons weet maar dis omdat ek u lief het. Dis bloot omdat ek u so lief het, dat ek nie kan nee sê om dinge te doen wat u van my vra nie, al maak dit nie vir die mensdom sin nie. Mag ons dit vandag reg kry in die weke wat kom, in die res van ons lewe, om dit te doen wat u van ons vra, uit liefde uit, nie uit dwang uit nie. Ek prys en ek eer u en ek dank u in die naam van Jesus. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag hemelvaart vir jou betekenis kry en mag jy besef, maar hy sê vir ons, ek sê julle nooit alleen laat nie, ek is by julle. Totsiens.